Afrikaanse sanger en liedjieskrywer Wynand Strydom is hier met hy splinternuwe album van hom, 31 Mei, 'n projek wat geskiedenis, familie en herinneringe saamweef. Wynie, hartlike goeiemôre. Pieter, môre, baie dankie weer. Lens lekker om hier saam met jou te sit. Ah, want dis so Lekker, lekker ja. en ek is al van vroegoggend af besig met daai stem, jy weet, dis mos nou die stem. Hy is soos 'n Lister engine, hy vat bietjie rukkie om op te warm. Maar so. toe maar in die Hy oggend. sal daar kom. So jy's vroegoggende altyd in die studio, as jy nou daai diepte soek. Ja, 100%. Hierdie is 'n projek waar jy mee al 'n geruime tyd ook besig is. Vertel so 'n bietjie. Ja, ek dink die hele konsep rondom 31 Mei, 31 Mei is sulks spook ek al amper al 10 jaar mee. Ek wil nog altyd 'n liedjie uitgebring het oor die herdenking van die ou Republiekdag gewees en wat het ek 'n projek begin juis eintlik met die oog op ons twee kinders, my en Cerise, twee kinders, Tyler Hope en Bella Joy. Hulle word Engels groot en ek het agtergekom ek wil 'n nalatenskap los in terme van wie ek is en waar ek vandaan kom en my wortels as 'n Afrikaner en jy weet, my grootword jare. So dis 'n saamgestelde produksie, so 14, 15 liedjies wat dinge wat vir my belangrik was, jy weet, dinge wat momente in my lewe wat uitgestaan het en paaie wat ek geloop het en ja, en ek wil vir hulle dit gee en sê, luister, dis wie ek is en dis waar ek vandaan kom en dis dinge wat my gevorm het en dis hoekom jy is vandag wie jy is ook nou op die einde van die dag. Dankie vir die grondpaaie wat pappa gestap het en so aan om vir ons Ons hoop ons kry 'n dankie uit hulle uit. Ja. Ons het die grondpaaie gestap, hulle kry die teerpaaie Die met teerpaaie. potholes. Absoluut. En die 31 Mei, dis vir my slim hoe jy dit ook gebruik het. Jy weet, juis maar met die ou Republiekdag soos wat ons maar groot geword het ook toe ons kinders was. Maar jy het dit so op 'n subtiele mooi manier weer vir ons. Ja, ek dink nie dis 'n, jy weet, dis nie 'n politieke statement of enigsins, jy weet, ek dink op die einde van die dag, jy weet, ons kultuur en dit wat ons gemaak het en gevorm het en jy weet, ons praat nou van ons wat ons baie nou stap vir ons kinders. Ek meen, so het ons ouers en my oupa en sy pa het hierdie pad gestap, jy weet, en dit is deel van wie ons is en wat ons vandag is, jy weet, so ek wou op 'n baie subtiele manier sê, jy weet, baie dankie en terugdink aan, jy weet, waaroor gaan 31. Ek weet dis Republiekdag, jy weet, maar dit gaan ook oor wat het dit vooraf gegaan, jy weet, en die struggles wat die boere gehad het en die opofferings wat hulle moes maak. Daai passie vir die Suid-Afrikaans of die Afrikaanse geskiedenis kom ook lekker voor. Ja, ek dink is wonderlik, jy weet, ek dink iemand moet dit beskerm, Pieter, jy weet, en die dag as ons nie meer daaroor praat nie, dan gaan dit verlore gaan. Jy weet, ons het laas jaar gepraat oor Afrikaans en hoe belangrik dit is toe ons 100 jaar Afrikaans gevier het. Hoe belangrik is om daaroor te praat en vir mense te vertel daarvan, want as ons dit nie doen nie, gaan niemand dit weet nie. Jy weet, kinders leer nie meer van die geskiedenis op skool en goed nie, weet, so waar die onus is op ons as ouers om hulle te vertel van, luister, dit is wat gebeur het op 31 Mei 1961, maar ook dit is wat dit vooraf gegaan het, jy weet, wat dit gevat het om van voor dit tot op daai geskiedkundige daai dag te punt te kom. kon kom. En die res van die album se liedjies, is dit ook maar die swaarder temas en geskiedenis of? Nee, ek het juis probeer om bietjie weg te bly van die swaar temas. So is 'n bietjie iets van als. Ek het onlangs 'n liedjie vrygestel met die naam van Gister se spore wat half my so omvattend is van die album, jy weet, want waar ek vandaan kom, letterlik van kindsbeen af, my grootword jare. En dat kinders kan besef, jy weet, hulle lewe is eintlik anderste, maar dis eintlik maar dieselfde. En 'n ou moet leer uit waar jy vandag is, want eendag gaan jy terugkyk en dit wat jy vandag doen, gaan jou op die einde van die dag eintlik ook maar vorm en gaan jy die mens maak van wie jy is. So ek dink is so 'n samestelling van 'n paar cover songs opgesit vir plek, jy weet, soos iets soos Namibië wat ek al deurkruis het deur die jare. Ek seker jy weet ook mooi stories van Namibië en jy weet, spesifiek my tuis aan my pa en daai tyd, jy weet, plekke wat ons by gewoon het en gaan kuier het by en die spesiale oomblik wat saam met hom gehad het, en so is iets wat na my hart het. Elke liedjie dra het 'n betekenis. So ja, dit is van my aan my kinders om te sê dis wie jy. Album al beskikbaar, kan hy geluister word? Hy is beskikbaar op alle digitale platforms. Lekker. Ja. My vriend, ons gaan ook daai sosiale media platforms aan jou kant dophou vir die shows en die dinge. Wyl jy hier is, stuur groete vir Cherie en dankie Ek vir die sê vir, inloer. Dankie, Pieter. Kyk uit vir 31 Mei, dis die album van Wynand Strydom, maar ook al waarvoor ons ongelukkige tyd het vanoggend. Môreoggend is ons weer klokslag terug. Ons hoop jy het 'n heerlike dag.